So kom ons kyk na bladsy 6, na voorbeeld 1. Hulle sê vir ons vereenvoudig. Nou normaalweg as ons hierdie woord vereenvoudig sien, julle kan onthou ons het nou net gepraat, as ons faktore oorskryf as produkstellings, gebruik ons die distributiewe wet. Nou daardie proses staan bekend as vereenvoudig. Om te vereenvoudig is om die faktore oor te skryf as 'n produkstelling, en wat ek gaan doen is ek gaan die distributiewe wet gebruik. So hulle gee vir my hier 'n binoom 2x plus 3y, dis 'n binoom wat ek vermenigvuldig met 'n binoom 3x minus 4y. Nou dames en here, kyk gou-gou vir my, sit net eers gou-gou vir my julle penne neer. Wat dit sê is die distributiewe wet sê. Die distributiewe wet sê, ek moet hierdie 2x vermenigvuldig met daai 3x, en ek moet hierdie 2x vermenigvuldig met daai minus 4y. Dan moet ek gaan, en ek moet hierdie 3y vermenigvuldig met daai 3x, en dan moet ek daai 3y vermenigvuldig met die minus 4y. En dit is vereenvoudig. Vereenvoudig gebruik ons die distributiewe wet. So 2x maal 3x is 6x kwadraat. Hoe so? 2x maal 3x, kom ons kyk gou-gou daarna. 2 maal 3 is 6 en x maal x is x kwadraat. Reg? 2x maal minus 4y, 'n plus maal 'n minus is 'n minus. 2 maal 4 is 8 maal x maal y. Nou 3y maal 3x, 3 maal 3 is, en 'n plus maal 'n plus is 'n plus. En ons skryf altyd maar alfabeties xy, nie yx nie. En dan 3y maal minus 4y, 'n plus maal 'n minus is 'n minus, en 'n kom, 'n y, 3 maal minus 4 is 12, en 'n y maal 'n y is y kwadraat. Nou staan net, nadat ons die distributiewe wet gebruik het, is daar net nog een ding dat ons moet aan dink. Ons moet dink aan gelyksoortige terme. Gelyksoortige terme. So ek gaan kyk en ek sien, wel hier het ek 'n xy, daar het ek 'n xy, so daai twee is dieselfde. So dan tel ek die gelyksoortige terme bymekaar. 6x kwadraat, en hierdie is dan plus xy minus 12y kwadraat. Nou het ek dit vereenvoudig. Kom ons kyk na nog een voorbeeld. Nog 'n voorbeeld. Ons kyk na op bladsy 7 voorbeeld 3. Ons kyk na bladsy 7 voorbeeld 3 en dit is gelyk aan 3x minus 5y, weer 'n binoom vermenigvuldig met 2x plus y. Weereens, julle sien nie my bors toetrek nie. Ek gaan hom vermenigvuldig met daai eerste term en met die tweede term. Ek gaan hierdie ou vermenigvuldig met die eerste term en met die tweede term. So kom ons kyk wat het ons. So 3x plus maal 'n plus is 'n plus. 3 maal 2 is, en x maal x, x kwadraat. 'n Plus maal 'n plus is 'n 3 maal 1, want daar staan, ons is baie lui in wiskunde. As daar so staan, is daar eintlik 'n 1 daar en dit is tot die mag 1. Ons skryf dit net nie elke keer in nie. OK? So 3 maal 1 is, en x maal y is, xy. Minus maal 'n plus is 'n 5 maal 2 is, y maal x is, Minus maal 'n plus is 'n 5 maal 1 is y maal y is. En onthou wat ek gesê het, ons kyk vir gelyksoortige terme en dan kan ons dit bymekaar tel. So dis 6x kwadraat, 3 minus, so dis minus 7xy minus 5y kwadraat en daar is hy opgelos en klaar. Verby, kapot. Lekker en klaar. Kom ons kyk na nog 'n voorbeeld, voorbeeld 4 op bladsy 7. Hy sê 2a kwadraat minus 3 maal 5a kwadraat plus 1. Ek is nie bekommerd nie, my bors trek nie toe nie, want ek gaan daai ouetjie vermenigvuldig met daai ene daar en met daai tweede term daar. Ek gaan hierdie ou vermenigvuldig met die eerste term en met die tweede term. My bors het nie toegetrek nie. Ek sê 'n plus maal 'n plus. OK. En 2 maal 5 is en a kwadraat maal a kwadraat a tot die 4. Want eintlik sê a kwadraat beteken a maal a, né? En as ek hom vermenigvuldig met a kwadraat, is dit maal a maal a. So dis dan a tot die vierde mag. Sien julle dit? Ons het ook daai wet wat sê a tot die mag m maal a tot die mag n is gelyk aan a tot die mag m plus n, né? So ons stel die twees bymekaar. Nou gaan ek hom buitekant 2, 'n plus maal 'n plus is 'n 2 maal 1 is en a kwadraat maal niks is a kwadraat, né? Nou die binnekant sien 'n minus maal 'n plus is 'n minus, 'n 3 maal 5 is en niks maal a kwadraat. Eintlik staan daar nie niks nie. As daar 3 staan, staan daar eintlik a tot die mag 0. Ons is net te lui om dit te skryf. Want a tot die mag 0 is gelyk aan 1. Ek jou dronk. Nie worry nie. Dis sonder enige drank. Minus maal en plus is 'n en 3 maal 1 is 3. Ek sien weer, ek het gelyksoortige terme, so ek moet hulle bymekaar tel, so dis gelyk aan 10 a tot die mag 4 minus 13a kwadraat minus 3. Maklik, meneer. Yes, like. Wiskunde. Kom sê saam met my. Wiskunde. Nee, kom, sê dit mooi. Wiskunde is lekker. Is lekker, man. Kom ons kyk gou na voorbeeld 5. Voorbeeld 5. Ag, meneer. Hier kom die pyn en die lyding nou. A gedeel deur, of althans plus, 'n half B maal met 'n half A minus 'n derde B. Sorry, ek gaan hierso net 'n regstellingkie maak, 'n derde B, sluit die hakie. My bors trek nog nie toe nie, want ek sê ek gaan hierdie ou vermenigvuldig met daai, dan gaan ek hom vermenigvuldig met daai, dan gaan ek hierdie ou, die tweede ene met die eerste een vermenigvuldig en met die tweede een vermenigvuldig. Moet nou nie omdat daar breuke is jou dit ontvang nie. 'n Plus maal 'n plus is 'n derde maal 'n half. Wat is 'n derde maal 'n half? 1 op 6. En 'n a maal 'n a? A kwadraat, hy is sommer kwadraat, meneer. Nou gaan ek om met die buitenste. 'n Derde maal 'n derde. Kom ons begin eers 'n positief maal 'n negatief is 'n. En dan is daai 'n neende. En 'n a maal 'n b. 'n Plus maal 'n plus, 'n half maal 'n half. 1/4 en 'n A en 'n B is A, B. 'n Plus maal 'n minus is 'n half maal 'n derde, 'n sesde. 'n B maal 'n B. Ja, sy. Nou sien ek het gelyksoortige terme hier. En wat is 'n neende minus 'n kwart? 1/5. Kyk gou-gou hierso. Ek vra vir jou, tel vir my 'n kwart en 'n neende bymekaar. En nou sê jy vir my dis 'n vyfde. Die enigste manier wat ek hierdie goed bymekaar kan tel, is dat daai moet dieselfde wees, né? Nou, hoe maak ek hulle dieselfde? Jy maal hulle. Is dit? Jy gebruik die gemene veelvoud. En wat is die gemene veelvoud? So, kom ons praat gou-gou 4, 8, 12, 16, 20, 24, 24, 28. Julle gaan vir my sê wanneer 9 dae kan ingaan, hè? 36. Ah. So wat ek nou moet doen is, ek moet nou hierdie ouetjies vat, né? En ek moet hulle opsny in 36stes. Om te sê hoeveel 36stes daar is. So, wat ek doen is ek sê 1/6 a kwadraat minus, en wat moet ek 9 vermenigvuldig om 36 te kry? 4. So dit is dan nou 4 36stes AB. Plus, wat moet ek 4 mee vermenigvuldig om 36 te kry? Dan is daar 9 36stes AB minus 1/6 van B kwadraat. En nou sien ek, daai is dieselfde en daai is dieselfde. Nou kan ek optel en aftrek. So 1/6 A kwadraat. Jy was op 'n manier reg, plus 5 36stes AB minus 1/6 B kwadraat. So jou huiswerk. Reg, is oefening 1.2 bladsy 7. Jy doen vir my nommer 1 die linkerkant en nommer 2 die regterkant.